Hartlik goeiemôre, liewe vriende in ons Here Jesus Christus. Welkom by ons oggendoordenking van Uit die Woord Digitaal. In hierdie mooi oggend is dit my voorreg om saam met jou hierdie dag te begin en mag vanmôre se woordverkondiging vir jou tot seën wees. Ek is Dominee Adriaan Swart. Ons lees vanmôre Hebreërs 10 vers 23. Kom ons hou styf vas aan die hoop wat ons bely, want ons kan op God staat maak. Hy sal doen wat hy beloof het. Daar kom tye in 'n mens se lewe wanneer alles hooploos lyk, donker lyk en jy geen hoop meer vir die toekoms het nie. Die lewe lyk alles behalwe soos 'n fees. In sulke tye, wanneer groot druk op 'n mens se lewe is, of wanneer mense druk op jou lewe plaas, dan voel dit dat ek en jy nie meer kans sien vir die lewe nie. Juis in sulke tye is dit belangrik om te onthou dat Jesus beloof het dat hy deur jou hele lewe by jou sal wees. Hy nooi jou uit om met al jou probleme, al jou bekommernisse, al jou krisisse na hom toe te kom, op hom te vertrou in al jou nood en 'n wonderlike uitkoms te verwag. Daar moet hoop in ons harte wees. En daardie hoop moet hoog brand soos 'n vlam in 'n donker nag. Jesus leef. Hy is my verlosser. Hy gee oorwinning. Hy bring die ewige lewe. My lewe is in sy hand. En daarom kan geen krisis te groot vir hom wees nie. Geen probleem te groot of geen donkerheid te donker dat Jesus my nie daaruit kan lei nie. Hy is God met my, God met ons. Hy sal my nooit in die steek laat nie. Hy sal doen wat hy beloof het. Ek en jy kan op hom staat maak in alle omstandighede. Ons moet ons hoop uitlewe deur gelowig vas te hou aan Jesus Christus, die volëinder van ons geloof. Dan sien ons kans vir die lewe met al sy uitdagings. En wanneer daar swaar tye kom, dan is ons nie moedeloos of hooploos nie, maar kyk ons met gelowige harte op na die hemel, na Jesus, ons verlosser, wat reeds getriomfeer het en aan die regterhand van God se troon sit. Kom ek en jy gaan hierdie dag in met nuwe geloofsverwagting en met harte wat brandende is vir Jesus. Kom ons gaan hierdie dag in met hoopvolle harte en ons lewe vir Jesus. Maak nie saak wat ons omstandighede nie, want ons is meer as oorwinnaars in hom en hy sal doen wat hy beloof het in ons lewens. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie vir hierdie mooi dag. 'n Geseënde dag wat U vir ons gegee het. Dankie vir 'n kosbare boodskap soos hierdie wat U vandag deur U woord aan ons kom gee. Laat ons in tye van nood en krisis en probleme met hoopvolle harte aan U vashou. Dankie dat U ons nooit in die steek sal laat nie, maar dat U ons sal krag gee, sal lei en sal bemoedig in ons lewe. Ons het 'n mooi toekoms saam met U. Hierdie nuwe dag lê voor ons, Here. Seën dit vir ons, vul ons harte met U vrede en liefde en gee vandag vir ons meer as genoeg om vir U te kan lewe. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Dankie vriende, 'n geseënde dag.